Goeiemôre Lofoordfamilie. Ons is so bly dat u vanoggend saam met ons ingeskakel het. Ek weet ek en JD, Daniel en Jaco en Roan mis julle ongelooflik baie. En kan net nie wag om julle almal weer lewende lyke weer te sien nie. Vanoggend wil ek net gaan met julle 'n skrifvers deel wat op my hart swaar lê. En hierdie is dalk vir iemand wat regtig deur 'n woeste tyd gaan. Deur 'n tyd vol bekommernis en onsekerheid. Dit is Psalm 91 en is die DPT version. You who sits down in the high God's presence spend the night in the shadow. Says this, God, you are my refuge. I trust in you and I am safe. That's right, he rescues you from hidden traps, shields you from deadly hazards. His huge outstretched arms protect you. Under them you're perfectly safe. His arms fend off all harm. Fear nothing. Not wild wolves in the night, not flying arrows in the day, not disease that plows through the darkness, not disaster that erupts at high noon. Even though others succumb all around, drop like flies right and left, no harm will even graze you. You'll stand untouched, watch it all from a distance. Watch the wicked turn into corpse. Yes, because God is your refuge. The high God, your very own home. Evil can't get close to you. Harm can't get through the door. He orders his angels to guard you wherever you go. If you stumble, they'll catch you. Their job is to keep you from falling. You walk unharmed among the lions and snakes and kick young lions and serpents from their path. If you hold on to me for dear life, says God, I'll get you out of any trouble. I'll give you the best of care. If you only get to know and trust me, call me and I will answer. Be at your side in bad times. I'll rescue you, then throw you a party. I'll give you a long life, give you a long drink of salvation. Familie, ek weet dalk daar waar jy sit, voel jy asof niks uitwerk nie. As jy net nie lig aan die einde van die tunnel sien nie, en ek ken jou situasie volgende. Binding vanoggend dra swaar gewig. Dit is nie altyd maklik om God te aanbid wanneer dit moeilik gaan nie. Maar dit is vir God vol waarde as jy hom glo wanneer dit onmoontlik lyk. So staan op vanoggend en aanbid saam met ons terwyl ons hierdie Reckless Love gaan sing en ek hoop dat daar waar jy is in jou huis dat jy God se teenwoordigheid soos wil ervaar. Deserve it, still you give yourself away.
as your foe, still your love for me. You've been so, so good to me. And I felt no hurt, you paid it all for me. You've been so, so kind. Coming after me. Snow wall you won't kick down, lie won't tear down. Coming after me. Snow shadow you won't light up, mountain you won't climb up. Coming after me. Snow wall you won't kick down, lie won't tear down. Lofoors familie, het is my besondere voorreg om op hierdie koue naweek saam met jou te kan kuier op hierdie medium via Facebook of YouTube. Ek weet nie van u nie, maar verlede naweek toe Rihanna Nel ons in aanbidding inlei het, ek en my familie eweskielik net 'n oomblik bereik waar ons in trane uitgebars het. Ons het nie besef, ons het die oomblikke wat ons so saam die Here se naam kan grootmaak en aanbidding kan aangaan, so baie gemis nie. Nou ek weet, ons sal binnenkort mekaar weer sien en ons sien verskriklik uit daarna en het is oomblikke wat ons dan gaan geniet om stories uit te ruil van hoe goed God met elkeen van ons was gedurende hierdie Grendel tydperk. Ek weet gelukkig dinge verander vinnig, maar ek wil julle aanmoedig om nog steeds versigtigheid in die dag te lê. Pas julle self op. Familie, ons kop vandag af met 'n splinter nuwe reeks en ek is verskriklik opgewonde om met julle te kan deel wat die Here op my hart gelê het. Nog nooit in die geskiedenis van die wêreld of nog nooit in die geskiedenis die wêreld dieselfde woordeskat soos nou nie. Woorde het ontstaan soos lockdown en social distancing. En oral waar jy gaan is daar merke gemaak op die grond of langs die kant wat vir jou uitwys 1.5 meter of 2 meter en jy is attent gemaak op jou sosiale afstand wat jy moet bou
met die persoon voor jou of achter jou. En as jy dit nie doen, het iemand vinnig nader gekom om jou attent te maak daarop. Nou ek gaan nie vir jou jok nie, ek is nou redelijk keelvol vir social distancing. Maar of ons nou daarvan hou of nie, hierdie gapings is om ons te beskerm, sodat ons buiten die aansteekarea kan wees van iemand wat dalk geïnfekteer is. Met ander woorde, hierdie soort gapings wat daar gestel is deur mens, is goeie gapings. Dis daarom ons liggaam gesond te hou. Maar ek wil ook vandag oor iets anders met jou praat. Daar is gapings in 'n mens se lewe, in 'n mens se mondering, wat nie goed is vir jou nie. En dit is waaroor ons vandag gaan gesels. Maar voor ons verder gaan, kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, baie dankie vir die geleentheid wat ons het vanmôre om saam so om die woord te kan sit. Here, U is 'n goeie pa. Goeie pa wat bemoeienis maak met die kinders. U is deel van ons lewens en U wil deel wees van elke aspek van ons lewens. En vanmôre kom ons, Here, en ons stel onsself oop vir U woord om te kom lig skyn in ons lewens. Ons gee vir U Gees die reg om te kom werk in ons. En as daar iets is in ons wat nie daar moet wees nie, Here, kom verander dit. Kom skyn in ons lewens vanmôre, Here, en laat lewe ontstaan. Vader, ontvang vanmôre al die eer van hierdie diens in Jesus naam. Amen. Nou hierdie gapings wat ek van praat wat nie goed is van jou, wat nie goed is vir jou nie, kan so baie maklik ontstaan. Dit gebeur gewoonlik sonder dat 'n ou agterkom dat dit regtig ontstaan. Dit ontstaan baie keer as gevolg van 'n klein kraakie. Ek weet nie of wie van julle het al aanbouings gedoen of deur die huis gestap en dan ewe skielik word jy attent gemaak op 'n klein kraakie op 'n venster of in 'n muur nie. En dan is dit gewoonlik so 'n haarlyn kraakie en voor jou oë het vir jou is hierdie kraak naderhand 'n gaping en dan begin jy daar deur daai gaping te kan sien. Nou in ons mondering ontstaan hierdie klein kraakies baie keer as gevolg van ongeduld of 'n gebrek van omgee of empatie aan ons naaste. Iemand sê iets wat jy nie van hou nie en voor jou en jy neem dit of jy hoor dit dalk verkeerd en jy neem dit verkeerd op en 'n kraakie ontstaan en ons los dit. Ons spreek dit nie aan nie en voor ons oë uitvee vorder dit tot onvergewensgesindheid en die pad van daar af vorentoe is net 'n broeiplek vir moontlik haat of dalk in die erge gevalle geweld. Is kraakies soos misverstande wat gelos word. En dit gebeur so baie maklik in die huwelik, waar daar aanstoot geneem word oor ietsie. En ek dink ons almal kan vereenselwig daarmee. En ons sorteer dit nie dadelik uit nie. En dan is daar daai periode van stilstype. Ek weet, jy weet waarvan ek nou praat. Daai periode van stilstype, en dit is gewoonlik die eerste fase van daai gaping, daai kraak wat ontstaan. En dan bou die emosies op en ons gaan slaap kwaad. En dis juist dit waarteen God ons waarsku. Moet dit nie doen nie. Miskien het jy gedurende hierdie lockdown tydperk dalk meer bewus geword van kraakies of gapings. En as gevolg van die feit dat ons routines gebreek is. Die kinders is ewe skielik om jou en daar word nou van mama verwag om onderwyseres te wees. En nog steeds die huishouding in die gang te hou. En dan, so nou en dan roep hulle vir papa om graad 3 wiskunde te verduidelik en arme papa het net funksionele wiskunde op skool deurgekom in 'n tegniese skool waar hy rugby en cricket op hoërgraad gehad het. Jy sien, die vyand teer op hierdie tipe gapings van ongeduld en frustrasies en emosies teenoor ander en ons kan sien wat nou in die wêreld gebeur, net die emosies en die frustrasies rondom rasseverskille wat in Brittanje en Amerika ewe skielik weer opgevlam het. En dan is dit groot gapings wat net die vyand daarop teer en probeer dit nog groter maak. Ons as mense is ook nie altyd oop daarvoor dat iemand ons teregwys of ons wys op ons op sekere gapings in ons monderings nie. Ons raak lig geraak oor hierdie tipe kraakies of gapings. Wie dink hy is hy om vir my te sê, ek moet bietjie meer geduld teenoor my vrou openbaar. Dis my vrou en ek kan met haar praat soos ek wil. Die realiteit is, as ons nie eers oop is vir iemand naby aan ons, iemand wat ons vertrou, om met ons te praat, ons die pad te wys nie, hoeveel te meer gaan ons nie oop wees vir God se woord of die inspraak van sy Heilige Gees om met ons te kom praat en ons tereg te wys nie. Hierdie gapings kan op verskeie maniere ontstaan, net so seer ook op verskeie maniere voorkom in ons lewens. Of dit nou was as gevolg van iets wat iemand gesê of gedoen het,
dit het 'n merk gemaak en uiteindelik het dit 'n gaping veroorsaak wat ons net gelos het. En dan kom ons by daai punt uit waar emosies opbou en dit lei tot 'n uitbarsting. En daai uitbarsting lei tot verdere seer, want ons sê goed wat ons nie oordink nie. Ek weet hierdie gebeur nie in julle huise nie. Maar in baie huise word daar dan net 'n tydelike ou pleistertjie opgeplak en ons los dit en ons praat nie weer daaroor nie. Maar eintlik is die gaping nog steeds daar. En partykeer gaan jare verby en dan ewe skielik gebeur iets en dan so asof iemand weer stamp oor daai seer en dan die pleister val af en dan is dit actually weer 'n punt waar ou koeie uit die sloot uitgegrawe word, uitgehaal word. En dan kom 'n mens agter, maar daai gaping was nooit aangespreek nie en hy het eintlik nou so 'n bietjie inflammasie in. Hierdie gapings beïnvloed ons verhoudings met mekaar, maar dit beïnvloed ook ons verhouding met God. En ek wil vanmôre vir jou sê, God haat spiritual distancing of enige iets wat ons toelaat wat ons verhouding met hom kan belemmer. En hy bewys dit ook in die teksvers vir die maand wat ons hierdie maand gaan op fokus. Kom uit Johannes 15 vers 4 waar Jesus sê, bly in my soos ek in julle. Nee, hy sê dit so, net so 'n bietjie anders, maar so mooi in die boodskapvertaling. Hy sê, niks moet ons van mekaar skei nie. Julle moet baie naby aan my bly, soos stakkies wat in die druiwestok vasgegroei is. En ek sal net so naby aan julle bly, soos 'n druiwestok wat vasgegroei is aan sy takkies. 'n Takkie kan mos nie druiwe dra as dit een kant lê en nie aan die druiwestok vas is nie. Net so het julle my nodig om 'n goeie, vrugbare lewe te kan lei. Sien, Jesus het alles in sy vermoë gedoen terwyl hy hier op aarde was om die gaping toe te maak wat daar ontstaan het tussen die mens en die hemelse Vader. En daai gaping het ontstaan as gevolg van persepsies, maar dit het ook ontstaan as gevolg van valse leerstellings. En dis hoekom Jesus gesê het, as julle my sien, sien julle ook die Vader. Leer by my. Jesus was bereid om sy lewe vir ons af te lê, sodat mense kon sien hoe dit lyk as jy vir jou vriend sterf, as jy iemand lief het tot die dood toe. En hy het gesê, dit is wat vriende moet doen vir mekaar. Jesus het bekend gestaan as 'n vriend van sondaars. En hy het 'n punt daarvan gemaak om juist te meng met mense wat ons baie keer op 'n afstand wil hou, ons verkies dat daar gaping is, het hy 'n punt daarvan gemaak om met daai mense te meng. Ouens soos egbrekers, ouens soos moordenaars, sondaars. En Jesus het gesê, ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars. 'n Ander vertaling sê, ek het nie gekom om mense te roep wat al reeds op die regte pad is nie. Maar ek is hier om mense te help en te lei, sodat hulle op die regte pad kan kom. Daar is daai mooi voorbeeld van die vrou wat op heterdaad van owerspel betrap is. En dit is so, dit wat verkeerd was in haar lewe, haar sondige natuur het 'n gaping ontstaan, 'n veroorsaak in haar verhouding met haar hemelse Vader. En net so is dit nog steeds so vandag, dat sonde so baie maklik 'n skeidsmuur kan bring tussen ons en God. Paulus moedig ons aan om klaar te kry met hierdie dinge, om geestelik volwasse te word. En ek wil net op hierdie punt so 'n bietjie net sê, ek weet, na lockdown, of gedurende sekere vlakke het hulle, op vlak 3 het hulle die verbod op alkohol gelig. En ewe skielik kon mense weer alkohol gebruik en ek meen ons het soveel stories gehoor hoe die hospitale oorval is met ongevalle. Ek wil vir jou sê, as jy vanmôre sit en jy luister na hierdie boodskap, en daar was 'n tydperk gewees gedurende grendeltydperk waar jy nie alkohol gebruik het nie, want jy het nie gehad nie. Maar dit het jou familie bymekaar gebring en nou het jy die afgelope paar weke beleef hoe alkohol jou weer wegdruk van jou familie af en dit vir jou verhouding met jou familie beïnvloed en jou verhouding met God beïnvloed. Paulus moedig jou aan, hy sê, kry klaar met daai goed. Kom ons gaan terug na hierdie storie van die vrou. Jy sien, Jesus het hierdie gaping toegemaak en veral vir die wat verlore is. En hy buk af hierdie fariseërs wat die gesig van die kerk is, wil haar kruisig en hulle bring beskuldigings teen haar in. En is juist eintlik hulle wat toegelaat het dat hierdie gaping ontstaan het.
En Jesus buk af en hy begin met sy vinger in die grond skryf. En hy maak hy gaping toe. En hy sê die volgende woorde, hy sê, jy wat sonder sonde is, tel die eerste klip op en gooi. Soveel keer koester ons as mens sekere gapings en ons veroorsaak dit en ons koester en ons hou daarvan. Gapings soos, ek het gaan swat, jy nie. Of ek dien al lank al die Here, wie is jy om nou vir my te vertel? En dan kom maar 'n kraakie van geestelike hoogmoed, wat die vyand opteer, so dat ons baie keer sukkel om dan uit te reik na ander. Want daar is daai gevoel van, maar ek is eintlik mos beter as jy, ek is beter as ander. Ons het nie sonde nie. En dan maak die vyand jou bewus van ander se foute, en jy raak eintlik blind vir jou eie. Daar is hierdie mooi storie in Genesis van Jakob en Esau, die twee boeties, tweeling. En hierdie storie wys vir ons dat daar twee tipe gapings kan ontstaan. En ek wil vanmôre net so 'n bietjie gesels gou vinnig daaroor. Hierdie gapings beïnvloed ons menswees. Met ander woorde, wat ek van myself dink en hoe ek ook ander behandel. Nou die eerste gaping is die karaktergaping. Nou as ek 'n definisie moet koppel aan die karaktergaping, dis wie jy is in die donker as niemand anders kyk nie. Ons lees in Genesis 25 van hierdie tweeling wat gebore is, Jakob en Esau. En hulle het aan hulle ma se maag gebots en dit is eintlik simbolies van die twee nasies wat ontstaan het uit hulle uit wat gevorm is, waarvan die een sterker sal wees as die ander een en hulle sal teen mekaar wedywer. En jy kan gerus hierdie storie gaan lees op jou eie tyd. Nou Esau is die oudste, hy was rooierig van aansien en harig. En Jakob, tweede gebore is, was toe die geboorte plaasvind, het hy so aan Esau se haakskeen gegryp en amper asof hy hom wou terugtrek en sê, nee, wag, ek wil eerste wees. Jy sien, net soos in hierdie storie van Jakob en Esau, mense met hierdie karaktergaping, is gewoonlik mense wat nie lekker weet waar hulle inpas in die lewe nie, of wat hulle doel is nie. Dit begin wys in hoe hulle leef ook. Dit is gewoonlik mense wat kort paaie vat, net om bo uit te kom, ongeag die prys. Net soos in hierdie storie, waar Jakob eintlik sy boetie uit sy eersgebore reg uitgekonkel het. Is mense wat nie heeltyd verontreg voel. En die vyand teer daarop. Want dan probeer jy jou hele lewe lank toewy, net om jouself te bewys aan andere. En ek sal vir jou sê, die vyand teer op hierdie gapings, en hy sal alles in sy vermoë doen, om jou daarop te wys, dat het jy is wat verontreg is, en dat almal teen jou is, en dat jy nie regverdig behandel is nie. Omtrent so 32 jaar gelede, is ek in een school, laerskool, in 'n klein dorpie, en daai tyd, miskien kan jy vir onsselfig met hierdie storie, was die AGS kerk nie 'n baie populêre kerk nie. Inteendeel, dit was eintlik geklassifiseer as 'n sekte. En ek het as 'n pastoorskind van die AGS, het ek ingekom in hierdie skool, en daar was eintlik dadelik op my gepik. En soveel so dat aan die einde van die jaar, toe hulle die leerlingraad kies, toe het my naam opgekom as een van die kandidate, en daar was een betrokke spesifieke onderwyser wat redelike kant was teen die AGS, en toe my naam opkom, het hy my naam afgehaal, en het gesê, nee, ons gaan nie hom kies vir die leierskap nie. En in standaard 5, dieselfde onderwyser het my afgerig vir die eerste span, ek was 'n bietjie meer chubby as wat ek nou is, en ek het stut gespeel, hy het my afgerig, en hy het ook daai jaar die Kruiwenweek span afgerig. En een dag na oefening, toe stap hy na my toe en hy sê vir my, Daniel, sal jy omgee as ek jou die haker maak van die Kruiwenweek span? Nou ek meen, what a question. Enige jong seun gaan ons nou nie nee sê nie. En ek sê, nee, natuurlik meneer, ek kan my die haker maak. En hy draai om en hy stap na sy kantoor toe en hy telefoon op en hy bel 'n stit van 'n ander skool en hy maak hom die haker van die Kruiwenweek span. Maar ek wil vir jou sê, ten spyte van die onreg wat plaasgevind het, het God my beskerm. Kom in die hoërskool en jy weet hoe werk het, ek dink daai tyd was het bietjie erger as nou, standaard 6 word jy ontgroen,
en jy kry 'n bynaam en gewoonlik stiek daai bynaam reg deur jou hoërskoolloopbaan. Ek het 'n bynaam gehad, maar kan jy glo tot vandag toe het nog niemand my op daai bynaam genoem nie. Ons hoërskool is ook 'n voedingsskool gewees vir verskeie ander skole wat ons het 3 koshuise gehad. So ons het ongelooflik baie kinders gekry van ander skole af. En so dit was 'n hele nuwe groep mense gewees. En soos ek die kinders leer ken het in Start 6, het hulle my eie maats 'n bynaam vir my gegee en hulle het vir my gesê hoofseun. En terwyl hulle dit sê, het ek by myself gedink en Start 6, profeteer maar. En so die tyd verbygegaan en ek het toe die geleentheid gehad om in matriek Kruiwenweek te speel. Maar net voor einde Start 9 toe hulle die leerlingraad kies, was daar 'n tydperk gewees, die kinders het hulle kiesings periode klaar deurgegaan en dan is daai 3 dae stilte wat dit nou lê by die onderwysers en hulle moet die goedkeuring gee. En in daai 3 dae kom een van die onderwysers wat alles behartig het na my toe en hy sê: "Daniel, was jy nooit op die leerlingraad in die laerskool nie?" Ek sê: "Nee, ek was nie." Hy sê: "Hoekom?" Ek sê: "Nee, bel maar meneer so en so." En kan jy glo ek word aangewys nie net as hoofseun nie, maar dit was so groot, ek is die eerste AGS seun in die geskiedenis van daai skool wat hoofseun word. En soveel meer, ek is 'n pastoor van die AGS se seun gewees. En maar ten spyte van die onreg, kan daar periodes ontstaan gedurende daai skoolloopbaan wat jy dink, maar hoekom voel dit vir my asof almal teen my is? En dan moet jy net jou ore toemaak en jy moet op God vertrou dat hy beter weet. En ek wil vanmôre vir jou raad gee. Hoe maak ek hierdie karaktergaping toe? Eerstens, jy spandeer tyd met die een wat jou geskaap het. Jy vra God se gees om jou te help tot volwassenheid. En jy aanvaar dat Jesus enige moontlike skuldgevoelens of verwyte of beskuldigings wat teen jou ingebring kan word, mee afgereken het toe hy gesterf het in die kruis en hy uitgeroep het in sy laaste woorde, dit is volbring. En dan vertrou jy op God se volkome plan. God kan verder sien as wat ons sien. Hy weet, want hy het ons geskape en hy is 'n waarmaker van sy woord en hy sê in sy woord, die goeie werk wat ek in jou begin het, sal ek klaarmaak. En dan herinner jy jouself aan die planne wat hy vir jou het en dat hy sê, maar die planne wat ek vir jou het is planne van voorspoed, nie van teespoed nie. En ek wil ook vir jou sê, een van die maniere hoe jy hierdie karaktergaping toemaak is, sny jou af van mense wie se geselskap nie goed is vir jou nie. Mense wat daarop uit is om jou eintlik in jou kwaad te steek. Selfs in hierdie storie van Jakob en Esau was daar so 'n persoon gewees. Jakob se ma, Rebekka. Sien, sy was liewer vir Jakob as vir Esau. Esau moes in die veld gaan werk terwyl sy Jakob teruggehou het en gesê het, bly by my hier by die huis. En sy ma het hom ook gehelp om homself te vermom. Sy het hom gehelp met hierdie hele bedrogspel. Sy het hom gehelp om homself te vermom dat hy eers deur sy pa Isak geseën kan word. Nou Paulus gee vir ons raad en hy skryf aan die gemeente van Korinthe. Hy sê, moenie julle met 'n slap riem laat vang deur mense wat so praat nie. Onthou, as jy heeltyd na sulke mense luister, begin jy dit later self glo. Wat is hierdie mense wat so praat? Dis mense wat daarop uit is om jou ego te streel. Mense wat vir jou goed sê waarvan jy hou, maar hulle is nooit bereid om die waarheid vir jou te sê nie. Hierdie gaping gaan ook gepaard met jou naam. Ek onthou my pa se woorde wat hy altyd gesê het, pas jou naam op soos goud. Want as dit eers sleg geword het, is dit baie moeilik om jou naam weer goed te kry of reg te maak. En ek dink ons almal weet hoe belangrik is hierdie beginsel in die besigheidswêreld. Die tweede gaping wat ek met jou wil praat oor is die verhoudingsgaping. Nou hierdie kraak tussen Jakob en Esau het net al hoe groter en groter geword. Soveel so dat ons lees in Genesis 27 skryf hulle, Esau het Jakob gehaat. Hy wou hom doodmaak. En weer eens, Jakob het met sy ma se hulp gevlug en hy beland by sy oom Laban waar hy onmiddellik verlief raak op Rachel en hier konkel sy oom om hy te troue uit. Hy werk vir 7 jaar vir sy oom om met Rachel te trou en voor hy sy oom kon uitvee te word, hy wakker langs Lea. En toe moet hy nog 7 jaar werk vir Rachel. En dit is so asof jy kan sê, kierinkies braai,
of die wiel draai, of wat jy saai, sal jy maai. En selfs hier gaan het verder, daar ontstaan een kraak tussen die twee sissies. Dinge was van toe af nooit weer dieselfde gewees tussen Rachel en Lea nie. Misschien sit jy dalk vanoggend hier en jy sê, daar is verhoudings in my lewe, my geskiedenis wat ek nie eindelijk oor wil praat nie. Dalk is dit 'n besigheidsvernoot wat jou ingedoen het. Dalk is dit 'n eggenoot wat groener weivelde gaan soek het. Dalk is dit vandag jou tiener seun of dogter wat jy mee sukkel om te connect. Hoe maak ek hierdie verhoudingsgaping toe? Paulus sê dat God het hierdie boodskap van versoening, van reconciliatie aan ons toevertrou. Dit bly ons keuse. Of ons dit gaan opneem, of ons dit ernstig gaan opneem, en of ons gaan reconcilieer of vergewe. En ek wil vir jou sê, baie keer is dit nie makkelijk nie. Dit gaan gepaard met 'n gestoeierei, selfs in die voorbeeld van Jakob. Vir die eerste keer in 20 jaar lees ons, God praat weer met Jakob en hy sê vir hom, ga nou terug na die land van jou herkomst, na jou familie toe. Ek sal by jou wees. God het hom gestuur, gaan soen toe, om te reconcilieer. Maar hy het hom nie alleen gelos nie, hy het vir hom 'n belofte gegee. Ek sal met jou wees. Ek wil vanmorgen vir jou sê, terwyl hierdie boodskap luister, en jy hoor die inspraak van die Heilige Gees in jou stem, en sê, gaan maak reg, hier is 'n belofte aan, God sal met jou wees. Ons ken die story hoe Jakob op pad terug na sy broer Esau, een aand in 'n worsteling was met 'n engel van God, en hy was 'n gestoeierei, en hierdie hemelwese slat hom op die heup, en sy heup spring uit pootjie uit. En as gevolg van hierdie heup wat uit pootjie uitgeslaan is, het Jakob van daai dag af anders te geloop. Hy het so hink in sy stappie gehad. Met ander woorde, almal kon sien, daar is verandering in Jakob, want hy het ontmoeting met God gehad. Daar het 'n hartsverandering plaasgevind. En van daai dag af het Jakob anders te geloop. Die volgende dag het daar versoening plaasgevind tussen hom en sy boetie. Om hierdie gapings in ons verhoudings toe te maak, beteken dat ons trots moet neerlê. Dit beteken dat ons ons verkeerde manier van dink en praat moet bely, sodat ons net soos Jakob anders te kan loop. Jy weet, verkeerde manier van dink is, hoekom moet ek het doen? Dit was nie ek wat verkeerd opgetree het nie, het was dalk daai persoon. Dit is die verkeerde manier van dink en ons moet dit neerlê. Dit is niks anders as bekering. Jy draai weg van daai weë af. Sien, God het ons hier op aarde in sy skepping geplaas en hy het dit aan ons toevertrou om met liefde en deernis en empatie na mekaar om te sien. En veral in 'n tyd soos die, om geduld te hê met mekaar en met dieselfde mate van geduld wat hy teenoor ons betoon. Sien, God is slow to anger and is rich in love. Mag ons daai voorbeeld navolg. En God praat deur die seëgel en hy sê, vandag gee ek vir julle 'n nuwe hart met die regte begeertes en gee vir julle 'n nuwe gees, my gees. Ek gaan afsluit met die teksvers van die maand. Bring julle terug na dit, Johannes 15, waar Jesus sê, bly in my. Sien, bly in my kan op verskeie maniere geïnterpreteer word. En hierdie eerste aspek is, bly in my, is 'n uitnodiging. En hierdie uitnodiging is vandag aan almal. Jesus nooi jou uit, bly in my. Maak die saak wat die wêreld bied nie, bly in my. Maar ook bly in my is 'n opdrag. En hierdie opdrag behels dat ons ore sal toemaak vir kinderstories. Dit behels dat ons 'n wag voor ons mond sal sit. Dit beteken dat ons mekaar sal dien, man, vrou, dat julle mekaar sal dien en mekaar se behoeftes bo jou eie sal plaas. Ek wil jou herinner in hierdie opdrag. Ons stryd is nie teen mekaar nie. Gaan maak reg. Die belofte is, ek sal by jou wees. Maar bly in my is ook 'n belofte. Jesus het gesê, bly in my soos ek in julle. En hy mooi teksvers het gesê, hy sê soos takkies wat in 'n wingerdstok vasgegroei is, so naby sal ek aan jou bly. Dit bewys sy getrouheid, selfs wanneer ek ontrou is,
bly hy getrou. Dit bewys sy commitment aan ons. Nou ek wil jou vandag uitnooi om hierdie belofte, hierdie commitment te eer en dieselfde ook aan God te doen. Hierdie mooi storie wat ek, my getuienis wat ek vertel het, van waar ek op skool was, het nie daar geëindig nie. Jy sien, daar was 'n periode waar die vyand my attent gemaak het op my lewe en dat ek veronreg is en dat mense teen my was en die fokus het na my toe gekom. Maar God het 'n groter plan met alles, wat ons nie altyd beleef nie. Sien, ek het gesê, ek was die eerste seun in die AGS wat hoofseun word. En as gevolg van dit, as gevolg van die feit dat my pa 'n pastoor was, het dit 'n deur oopgemaak om vir hom om te kom open by die skool. Nog nooit van tevore was dit so gewees dat 'n AGS pastoor die geleentheid gehad het om die skool te kon open nie. En toe ek hoofseun word, nooi hulle my pa uit een oggend. En ek onthou, ek en die hoofmeisie het voorgesit in die saal, die leerlingraad het agter ons in die skool agter hulle. En my pa het opgestap daai oggend met 'n wingerdstok, 'n vrugtestokkie met wat gebloei het en hy het 'n snoeisker by hom gehad. En hy het daai dag die boodskap gebring van bly in my. En hy het die boodskap vertel op 'n baie eenvoudige manier van jy moet ingeënt word in die wingerdstok van die lewe. Anders is daar 'n snoeiproses wat jy moet deurgaan. En hy vra die eenvoudige vraag van daai dag aan die skool en hy sê, wie kies om vandag ingeënt te word in die wingerdstok van die lewe? En ewe skielik spring die hoofmeisie langs my op en toe sy opspring, toe spring die leerlingraad hier agter my op en toe hulle opspring, toe spring die skool op en hulle almal maak 'n besluit en ek voel toe naderhand uit en ek besluit, okay, ek gaan ook maar opstaan. Eers jare daarna, toe ek bietjie slimmer was, toe besef ek, dit het nooit oor my gegaan nie. Sien, God het 'n groter plan gehad. En daai dag het die hele skool die geleentheid gehad om 'n besluit te maak, om ingeënt te word in die wingerdstok van die lewe. Ek wil vanmôre jou uitdaag. Vra God om jou oë oop te maak, vir jou die groter prentjie te wys. Die omstandighede wat jy dalk nou deurgaan, die seer wat jy ook dalk nou beleef, God is by magte om dit om te draai in 'n getuienis. En hy is gereed en hy is reg. En hierdie uitnodiging van bly in my is vir elkeen van ons. Ek wil vandag vir jou uitnooi. Kies hom vandag. Voor ons aangaan met ons dag, wil ek graag saam met jou bid. En daar waar jy is, kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, U is goed. U bly goed. Ongeag die omstandighede en die seer en die hartseer wat ons baie keer in die nou beleef. Here, U planne vir ons is goed. Here, ek weet, hier is soveel mense wat na hierdie boodskap luister, wat deur die Gees aangeraak word en vreenselwig is met seer. Maar Here, dankie dat U vanmôre kom en U krake toemaak. U Gees kom en U doen herstelproses, want dit is wie U is. U doen restaurasie. U bring man en vrou weer bymekaar. U herstel huwelike. Here, dankie dat ons vanmôre kan kom en Here, ons kan bely dat ons niks is sonder U nie. Vader, ek vertrou vanmôre hierdie familie aan U toe. En ek bid, Here, bind ons vas met bande van liefde, sodat soos daai wingerdstok wat vasgegroei is, die takkies wat vasgegroei is in die wingerdstok, niks of niemand kan tussen ons kom nie. Vader, ontvang vanmôre al die lof en al die eer.